Wonder jy ook hoe die somer gaan uitspeel? Wel, danksy Ontbytsake in samewerking met Laeveld Agrochem, kyk ons nou na jou jongste seisonale voorspelling. Die weer word met trots aan jou gebring deur Laeveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Dit was die droogste Julie nog aangeteken in dele van die Wes-Kaap. Intussen wys modelle met al hoe groter sekerheid dat El Niño verder gaan versterk soos ons die somer nader. So die groot vraag is ons op pad na nog 'n droogte? Voordat ons daardie vraag kan antwoord, kom ons kyk gou na die ENSO. Soos ons weet, is El Niño reeds goed gevestig en volgens NOAA is daar 'n 97% kans dat dit tot vroeg in 2027 sal voortduur. Die jongste Julie-opdatering wys ook op 'n 81% kans dat El Niño gedurende Oktober tot Desember baie sterk kan word, moontlik 'n super El Niño. Alhoewel niks gewaarborg is nie, neem ons vertroue toe dat dit een van die sterkste El Niño gebeurtenisse van die afgelope dekades kan wees. Die seisonale modelle stem grootliks saam dat daar van Oktober tot Desember groter kans op ondergemiddelde reënval oor dele van die somerreënvalgebied is, met uitsonderings oor die verre ooste en dele van die verre weste. Wanneer dit egter by lente kom, verskil die modelle nog. Die Suid-Afrikaanse Weerdiens dui op 'n natter begin aan lente vir sommige gebiede oor die binneland en die noorde, terwyl die Universiteit van Pretoria reeds 'n droër scenario wys. Waaroor die modelle wel baie goed saamstem, is temperatuur. Een van die duidelikste seine van El Niño is bo-gemiddelde temperature en daarom het ons hoë vertroue dat hierdie somer warmer as normaal gaan wees. En ons weet 'n warmer somer beteken gewoonlik ook meer gereelde en meer intense hittegolwe. Hierdie langdurige periodes van uiterse hitte plaas ekstra druk op gewasse, vee, waterbronne en natuurlik plantegroei. Die laaste super El Niño was in 2015 en dit het gelei tot een van die ergste droogtes in Suid-Afrika se geskiedenis. Beteken dit ons is weer op pad na so droogte? Ongelukkig is die antwoord nie so eenvoudig nie. Hoewel El Niño die risiko van 'n droë somer verhoog, bly reënval een van die moeilikste dinge om maande vooruit te voorspel. Daarom is ons vertroue in die reënvalvooruitsig maar matig. En soos ons vroeër vanjaar in die Wes-Kaap gesien het, kan een groot weersisteem 'n enorme verskil maak of selfs die seisoen red in sekere gebiede. Maar wat ons wel weet, is dat Suid-Afrika vandag in 'n baie beter posisie is as 10 jaar gelede. Ons damvlakke is oor die algemeen gesond en soos jy hier kan sien, is meeste van ons grootste damme vol of byna vol. Dan as ons die huidige grondvog regs vergelyk met die grondvog in Julie 2015 links, sien ons dat daar vandag merkbaar meer vog in die 0 tot 100 cm grondlaag gestoor is. Met ander woorde, Suid-Afrika begin nie hierdie somer met dieselfde uitgeputte grondtoestande as destyds nie. Hierdie waterbuffer is goeie nuus vir plantegroei, gewasse en die landbou. So wat moet jy uit vandag onthou? Dat El Niño gaan waarskynlik verder versterk en 'n warmer as normale somer is baie waarskynlik met meer gereelde en intense hittegolwe, en ons weet met meer hitte kan dit ook lei na ewige storms wat gepaard gaan met swaar reën en hael. Die goeie nuus, ons waterbronne en grondvog is tans in 'n baie beter toestand as voor die 2015 droogte en huidige voorspellings dui ook daarop dat El Niño waarskynlik weer gedurende 2027 sal begin verswak. Maar dit bly altyd beter om vir die ergste voor te berei en dan dankbaar te wees as die seisoen uiteindelik beter uitdraai as wat verwag is.